Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordeenkings op hierdie Vrydagoggend. Ja, ons lees verder uit Johannes 8 uit. Geweldige aanklag wat Jesus hier teen die mense maak. Begin by vers 38. Ek praat oor wat ek by my Vader gesien het. Maar julle tree op volgens dit wat julle by julle vader gehoor het. Hulle het hom geantwoord: Ons vader is Abraham. Jesus sê vir hulle: As julle werklik kinders van Abraham was, sou julle die dade van Abraham gedoen het. Maar nou probeer julle my doodmaak, vir my, wat die waarheid wat ek by God gehoor het aan julle verkondig. Dit het Abraham nie gedoen nie. Julle doen die dade van julle vader. Hulle het toe vir hom gesê: Ons is nie uit hoerery gebore nie. Ons het een Vader, naamlik God. Jesus het vir hulle gesê: As God julle Vader was, sou julle my liefgehad het. Want ek het van God af uitgegaan en nou is ek hier. Ek het ook nie uit my eie gekom nie, maar hy het my gestuur. Waarom begryp julle nie wat ek sê nie? Omdat julle my woorde nie werklik kan hoor nie. Julle kom van julle vader, die duiwel, en julle wil die begeertes van julle vader uitvoer. Hy was van die begin af 'n mensemoordenaar en hy staan nie by die waarheid nie, omdat daar geen waarheid in hom is nie. Wanneer hy 'n leuen vertel, vertel hy dit uit sy eie, omdat hy 'n leienaar en die vader daarvan is. So, geliefdes, ons lees tot sover. Jesus draai nie doekies om hier nie. Dit is baie duidelik. Jy is of 'n kind van God en die gevolg daarvan is dat jy glo in die Here Jesus Christus. Onthou, hier is dit baie duidelik. Daar is nie 'n tweede manier nie. Daar is nie 'n ander manier om by God uit te kom nie. Daar is nie 'n ander opsie nie. Jy's 'n kind van God en jy glo in die Here Jesus Christus en jy volg Abraham in die feit die Nuwe Testament gebruik hom as voorbeeld van geloof. Jy volg hom in die geloof en dit's dit. Anders is jou vader die duiwel. Ja, dit antwoord die vraag oor ander godsdienste. Dit antwoord die vraag oor enigiemand wat nie in die Here Jesus Christus glo nie. Jy glo in die Here Jesus Christus en jou dade bevestig dit en jy's 'n kind van God. Of jy glo nie in hom nie. Jou dade bevestig dit ook. En jy's 'n kind van die bose. Here almagtige God, dankie dat ons in die Here Jesus Christus mag glo. Dankie dat U nog steeds elke dag vir mense die keuse gee. Hulle mag tot geloof kom, hulle mag glo. Hulle kan breek met die bose. En ja Here, daarom as U enigiemand vanoggend luister wat nie aan U behoort nie, dan bid ek, dan pleit ek dat U hom sal red. In die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Vriende, mag jy 'n baie mooi en 'n baie geseënde dag hê. Totsiens.